Goeiemôre, baie welkom by Kuierkerk se telematiese diens vir die 4de September. Lente is in die lug. My tema vir oggend is alleen en afgesonderd. En ek gaan Johannes 15 die beeld wat Jesus daar gebruik, bietjie gebruik. Kom ons sit net so en bid ons saam. Here, U is die almagtige God. U is die lewende Here. En ons aanbid U, Here, nie met ons saamkoms nie, maar met ons hele liggaam en aan lywe en ons hele menswees. Loof en prys ons U vir alles wat U vir ons doen, die liefde en die genade. En dat U ons deelgemaak het van al U drome en in die koninkryk van God ingetrek het as mense wat deel is van die planne. Baie dankie, Here, dat ons saam met mense soos Paulus en Petrus U kan aanbid en in die koninkryk kan werk. Ons dankie, Here, dat ons 'n gemeente kan hê. Ons kan saamkom en saam wees. Lekker kan saam kuier en ook saam aanbid. Ons loof en prys U ook omdat ons vir mense wat naby aan ons kan bid. Daar's baie mense wat siek is, wat allerhande kwale het. En ons bid dat U elkeen van hulle in die hand sal vat en dat hulle U nabyheid sal ervaar. Sommige mense genesing sal kry en ander troos sal kry. Baie mense is moed verlore. Ons bid dat hulle hoop sal kry in hierdie tyd wat hulle in verkeer. Dankie ook, Here, dat ons vir die land kan bid. Daar is soveel dinge wat verkeerd gaan, maar daar is ook soveel dinge wat regloop. En ons dankie vir die spasie wat ons het en die klimaat wat ons het en al die voorregte en voordele wat ons het in ons land. Ons prys U vir alles in ons lewe en ons bid dat U ons sal seën met 'n boodskap uit die Vader hart uit. Amen. Vriende, ek wil vanoggend 'n beeld gebruik wat in Johannes 15 uitkom. Die probleem wat ons het as Christene is ons is aanhoudend besig om aanhoudende sonde te pleeg. So daar sonde wat ons aanhou doen omdat dit deel is van ons menswees en ons groot word en ons hele prosesse. En in Johannes 15 word daar 'n sterk beeld gebruik. Julle ken Johannes 15, dit gaan oor die wingerdstok. Jesus gebruik die wingerdstok. Nou, Jesus het natuurlik in sy prediking allerhande landboubeelde gebruik, né? Die saaier en die saad. Klomp baie landboubeelde gebruik, skape en allerhande goed gebruik. En hier gebruik hy die wingerdstok. En daai mense van daai tyd het druiwe geken, want dit was een van hulle groot produkte wat hulle gemaak het, wyn. So druiwe baie goed geken en as jy op 'n wynplaas is, dan weet jy die wingerdstok is daai groot stam wat uit die grond uitkom en dan as hy uit die preel ingaan, dan is daar klomp lote wat rank in hierdie drade en in hierdie preel. En daai lote dra die vrugte. So kom ons lees daar van vers 1 af. Ek is die ware wingerdstok en my Vader is die boer. Elke loot wat aan my wat nie vrugte dra nie, sny hy af, maar elkeen wat vrugte dra, sny hy reg sodat dit nog meer vrugte kan dra. Vers 3: Julle is al reeds reg gesnoei deur die woorde wat ek vir julle gesê het. Julle moet in my bly en ek in julle. 'N loot kan nie uit sy eie vrugte dra nie. As hy nie aan die wingerdstok bly nie, en so julle ook nie as julle nie in my bly nie. Ek is die wingerdstok, julle is die lote. Wie in my bly en ek in hom, dra baie vrugte wat sonder my kan julle niks doen nie. As iemand nie in my bly nie, word hy weggegooi soos 'n loot en hy verdroog. Die mense raak sulke lote bymekaar en gooi dit in die vuur en verbrand dit. As julle in my bly en my woorde in julle, vra dan net wat julle wil hê en ek sal julle dit laat kry. My Vader word juis daardeur verheerlik dat julle baie vrugte dra en my disippels is. Hierdie geweldige baie sterk beeld. Die probleem wat ek en jy egter het, ons
het groot geword in 'n individualistiese era. Van hier van die 1400s af wat die Renaissance aangebreek het en die verligting daarna, het die mens al hoe meer individualisties geraak en groter geword as die groep waarin hy deel is of die familie waarin hy deel is. En ons sit vandag nie met hierdie sentimente van die wingerd en die loter nie. Ons deel nie daai sentimente nie. So ons almal oortree daai begeerte van God, die beeld wat Jesus daar gebruik het. So ek en jy, ons sienings is absoluut geskoei en gefokus op myself. Ek glo absoluut dat ek kan alleen reg kom, sonder die kerk, sonder die gemeente, sonder die medegelowiges. Ek glo net absoluut, ek het niemand nodig nie. Ek het niemand nodig om my hand te vat nie, niemand om my leiding te gee nie, niemand om saam met my te stap nie, niemand om sy skouer sy hand op my skouer te sit nie. Ek sien net eenvoudig nie die ander mense se waarde raak nie, omdat ek my waarde self so hoog ag. Ek dink ek is beter as ek alleen is. En ek dink net die las van mense saamdra is net te groot vir my. So dan los ek hulle eerder langs die pad. En dit is te moeilik om hulle saam te vat. So ons, ek en jy, leef 'n afgesonderde lewenstyl, alleen en afgesonder. En dit is nie God se droom vir sy kerk nie. Dis nie die Bybel se siening vir die kerk nie. Jesus het 'n baie spesifieke tipe van manier van gelowig wees gebring. En daai gelowigheid wat hy gebring het, is nie 'n individualistiese gelowigheid nie. As ons na die Bybel toe gaan, dan sien ons daar is mense wat net soos ek en jy ook afgesonderd en alleen gewerk het en geopereer het. En as ons in die Bybel lees en kyk, dan sien ons een van daai mense, byvoorbeeld, is Simson. Toe Simson groot geword het, sy ouers het allerlei planne van hom in die volk gehad, maar Simson het geglo, nee, hy wil nie dit doen, hy wil daar na die vreemde mense toe gaan. En hy het heeltyd het hy individualisties opgetree. En hy het baie moeilikheid gekry daaroor. En hy het baie probleme gekry daaroor. Die Here het hom natuurlik bonatuurlik gebruik in al hierdie moeilikhede. Maar uiteindelik het hy daardeur sy gawe verloor wat God hom gegee het. En hy het as gevangenisse in die tronk beland en hy het 'n meelsteen begin dra. Ons sien as ek 'n versie daar Rusters 16 uitlees, vers 20. Toe sê sy, die Filistyne is hier, Simson. Hy het wakker geskrik en gedink, ek sal weer uitstap soos die vorige keer en my losruk. Maar hy het nie besef dat die Here hom verlaat het nie. In ander woorde, iewerste, as ons so alleen is, gaan ons, soos die teks dit sê, gaan daai looietjie afgeknip word, en hy gaan uitdroog, en hy gaan verbrand word, daai looietjie. Nog 'n persoon wat alleen en afgesonder opgetree het, was baie beslis Judas Iskariot gewees. Toe dit tyd geraak het dat Jesus in Jerusalem ingekom het, het hy baie alleen opgetree. Niemand van die ander 11 disippels het 'n klou gehad van sy planne nie, van sy samensweringsteorieë met die ander ouens nie, van sy ekstra geld wat hy gekry het nie. Niemand het 'n klou gehad nie. Want toe hy sy hand saam met Jesus aan die nagmaalbak ingedruk het, was die ander nie geweet nie. Hulle het nie eens gedink dit gaan hy wees nie. So hy het net so alleen en afgesonderd opgetree. En hy het so radikale ding gedoen, omdat hy alleen en afgesonderd was. Die volgende ou wat ek wil noem is, ou soos Absalom. Absalom was een van Dawid se seuns. Toe hy nou groot geword het, het hy baie groot aspirasies gehad om koning te word. Hy het al van 'n jonger ouderdom af, het hy rebels geraak, hy het sy een broer doodgemaak, en hy het rebels geraak, en hy het vir Dawid kwaad gemaak, en uiteindelik wou hy Dawid vervolg, en hy wou koning word. En toe hy so enkel en afgesonder begin optree,
Excuse toch. Jy het hom eenvoudig net ingehaal en ons weet wat met hom gebeur het. 2 Samuel 18 vers 9. Dawid se manskappe het op Absalom afgekom waar hy op 'n muil gery het. Die muil het onder die digte takke van 'n groot akkerboom deurgegaan en Absalom se kop het in die boom vasgehaak. Die muil waarop hy gery het, het aangehou hardloop en Absalom het tussen die hemel en die aarde bly hang. En wat het later gebeur? Later het sy met die spiese doodgesteek. Baie sleg doodgemaak het eintlik. Nog 'n persoon wat so opgetree het was Salomo. Die groot koning Salomo het aan die einde van sy lewe het hy homself so gedistansieer van sy land en sy mense en sy godsdiens dat hy die afgode van sy vroue begin aanbid het. 1 Konings 11 vers 6. Salomo het gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here. Hy het nie aan die Here getrou gebly soos hy Dawid sy pa nie. So selfs 'n groot koning soos Salomo het alleen begin optree, uit sy groep en sy portier uit weggegee, gedink hy is magtig en hy is kragtig en hy het dit nie nodig nie. Sy hulpbronne kan hom deurtrek. En dis wat ons ook maar dink. Ons is so Salomo, ons dink daai hulpbronne kan ons deurtrek. Selfs iemand in die Nuwe Testament soos Petrus, toe hy in die oomblik toe hy so alleen was, toe Jesus gevang is daai aand, het hy alleen hom gevolg op 'n afstand en daar tussen die ander mense gaan sit en toe hy daar sit en wag om te sien wat gaan nou gebeur en wat is die uitspraak oor Jesus, was hy baie alleen gewees. 'N diensmeisie, Lukas 22 vers 56 en 57. 'N diensmeisie wat hom in die skynsel van die vuur gesien sit het, het hom goed bekyk en gesê: "Die een wat ook saam met hierdie een was ook saam met daardie man." Maar Petrus het dit ontken deur te sê: "Juffrou, ek ken hom nie." Hy het doelbewus sy alliansie met Jesus Christus en die disippels ontken. En julle weet sy verloring wat daardeur gebeur het. Maar daar's ook klop ander mense wat doelbewus gekies het om deel van die kerk te wees, deel van die liggaam te wees, deel van God se koninkryk te wees, deel van die liggaam van Christus te wees, wat doelbewus gekies het. Die eerste so ou is 'n ou soos Joshua. Joshua sien ons toe hy die land ingeneem het in voor die rigterstyd, die Joshua se tyd, beloofde land. Het hulle baie volke wat hulle moes oorwin het en daar was baie ander afgode wat hulle aanbid het. En onder die volk het Joshua dit gesien en hy het vir hulle gesê: "Luister, hier's baie ander afgode om te aanbid." En hy het gesê: "Maar julle moet reg kies." En hy het daar in Joshua 24 vers 15 sê hy vir hulle, hy in die vers 15 begin: "Of as julle dit nie goed vind om die Here te dien nie, kies dan vandag wie julle wil dien. Die gode wat julle voorvaders gedien het, ander kan die Efraat of die gode van die Amorite in wie se land julle woon. Wat my betref, ek en my familie sal die Here dien." Doelbewus 'n keuse gemaak om vir die liggaam van Christus te kies. Om nie solo te gaan vlieg en sy eie ding te doen nie. Volgende ou wat ons sien is Thomas. Thomas was een van die disippels wat baie alstarrig ongelowig was, né? En toe Jesus opgestaan het, wou hy dit nie regtig glo nie. So hy was besig om homself te distansieer. Al die ander disippels het dit geglo, maar Thomas het dit nie geglo nie. En toe kom Jesus ons op die toneel. Daarna sê hy vir Thomas, Johannes 20, sê Jesus vir Thomas: "Bring jou vinger hier. Kyk na my hande en bring jou hande en steek dit in my sy in. Moenie langer ongelowig wees nie, maar wees gelowig." En Thomas het daar gekies. En wat sê hy toe? Thomas sê vir hom: "My Here en my God." So daar het hy besef, hy was amper besig om alleen en afgesonderheid te kies. Toe kies hy om dit nie te kry nie. Volgende ou is Johannes. Johannes wat die Openbaring geskryf het. Hy was ook in 'n gevangenskap weggeneem. Jy onthou hy was op die eiland Patmos as 'n gevangene gesit
En daar pad my skryf in die openbaring. In die openbaring 1 vers 9 skryf ek, Johannes, is julle medegelowige. Hy assosieer hom met die gelowiges. Baie pertinent. Hy is een kant, hy is heel een kant, hy is alleen, hy is kruisgevangene. Hy sê, maar ek is 'n medegelowige net soos julle. En deur ons verbondenheid met Jesus, en ek saam met julle deel aan die verdrukking, en aan die koninkryk, en aan die volharding. Aan die woord, hy kies doelbewus om die verdrukking en die gevangenskap te absorbeer, maar om saam met die medegelowiges genomineer te word. Die laaste ou is die ou soos Paulus, wat baie kere, baie uitsprake gemaak het, dat hy kies vir die kerk, vir die gemeente, vir Christus, 'n keuse maak om daai saamhorigheid en saamwees te kry. Kolossense 1 vers 24, ek is nou bly oor al die lyding wat ek ter wille van julle moet verduur. Hy moet ter wille van die ander medegelowiges baie lyding verduur, want die vervolging van Christus het nog nie geëindig nie. Ek verduur my deel daarvan ter wille van sy liggaam, die kerk. En hier openbaar Paulus die waarde van die kerk, van die medegelowiges. Ons is niks sonder die kerk nie. Ons is nie, ons kan nie lote wees nie. As jy alleen lote is, dan gaan jy droog word en jy gaan verdor. Jy kan net 'n loot wees as jy saam met die ander lote 'n loot is en jy is aan die wingerd vas. So ek en jy as medegelowiges skuld mekaar big time. Ons kan nie, omdat die wêreld waarin ons geleef het individualisties is, dink die kerk is individualisties nie en dat Christus is individualisties nie. Hy is nie. Hierdie beeld van die wingerdstok is so sterk beeld en het verbind ons ongeag van enige ding aan mekaar vas. Ons skuld mekaar gemeenskap. Ons skuld mekaar verbondenheid. Ons skuld mekaar tweede kansse as ons verbruik. Ons skuld mekaar vergifnis. Ons skuld mekaar aanvaarding. Ons skuld mekaar goeie gesindheid. As ons deel van hierdie prentjie van God wil wees, wat soos 'n wingerdstok lyk, wat hierdie pragtige lote wat so in die preel instoot en die trosse drywe wat daar hang. Hoekom in die koninkryk van God nie meer trosse drywe nie? Omdat ons nie meer lote is wat in die wingerdstok vas is nie. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir hierdie boodskap uit die Vader hart uit. Ons weet, Here, ons is heeltemal te individualisties. Ons meet jou hele kerkding net aan my waardestelsel en aan my begeertes. En ons vergeet van al die ander mense. Ons maak net soos ons wil. En help ons om te verstaan, Here, dat die kerk die liggaam van Christus is. En as ons nie saam die liggaam is nie, is ons as enkelinge eintlik maar niks. Ons is droë lote wat afgesny is. Help ons om onsself te herverbind aan mekaar en aan die wingerdstok, dat ons kan vrug dra, dat die koninkryk van God kan vrug dra, en werklik waar die kerk die liggaam van Christus is. Amen. Die Here seën julle, en hy behaar julle, en hy maak julle sy liggaam. Amen.